Goeiemôre en baie welkom by ons oggend oordenking. Ek hoop jy het 'n mooi Kersfees gister gehad. Ek wil vandag vir jou lees die boodskap van die engele aan die skaapwagters. Daar in Lukas 2 vanaf vers 10 af. Hy sê, maar die engel het hulle gerusgestel. Moenie bang wees nie, het hy gesê. Ek bring vir julle goeie nuus wat groot blydskap vir allemaal inhou. Die verlosser, ja die Messias, die Here, is vandag in Bethlehem, die tuisdorp van David gebore. En dan vers 13, skielik was daar saam met die engel een groot menigte ander engele, een leerskare uit die hemel wat God prys, eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde vir allemaal in wie hy een welbaai. Hierdie is een aankondiging, en ek kan amper sê, een aankondiging na Kersfees, van wees bly. Ek bring vir julle goeie nuus. Is Kersfees vir jou ook goeie nuus? Nie oor die geskenke nie, nie oor dat ons te veel geëet het nie, nie oor die vakantie nie. Is Kersfees vir jou goeie nuus dat Jesus aarde toe gekom het. Kan jy saam met die engele sing, 'n tyding van groot blydskap. Ons verlosser is vir ons gebore. Ek en jy het redding ontvang as gevolg van Jesus. Kom ons sê saam dankie daarvoor. Here, dankie vir Jesus. Dankie vir verlossing. Dankie vir genade. Dankie vir 'n nuwe lewe. Dankie vir alles wat Kersfees vir ons beteken. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer môre.